Wollie, Wollie, word wakker. Wollie, Wollie, dis tyd om jou preek op te neem. Wollie, word wakker. Wat nou? Jy moet opstaan. Kom. Nee, maar hoekom? Kom, dis tyd om jou preek op te neem. Jy kan nie preek? nou slaap nie, ja. Wat se preek? Wat se Kom. dag is dit? Dit is Sondag. Sondag. Nee man, Gooi asseblief die kombers toe dat die mense nie dit sien nie. nee, ek kry koud. Ek kry koud. Ag, die preek, hier lê dit. Hier's alles, hier's alles. Oh my. Hallo julle. Sorry, slaap. Hoorie, dit gaan maar bietjie rof met ons hoe gaan dit rof? Nee, dit gaan rof met Dina. Ek dink ek slaap te veel, dis hoe met rof gaan met. Yes. Dit was nou 'n lekker slaapie. Slaap. Die gedig van D.F. Malherbe. Slaap. Baie lank terug. Wat is die slaap? 'n wondersoete ding. Sag op haar bloue oë daal die vaak. En dis die klein dogtertjie, ek lei so af die dogtertjie wat nou gaan slaapies en pappa wat langs die bed is. Daal die vaak soos maaneskyn diep water kuile raak om daar te droom in silwer skemering. Is dit nie ongelooflik mooi nie? Wat is die slaap 'n wondersoete ding? Daar's baie mense wat nie gaan saamstem nie. Hulle vrees dit om bed toe te gaan weens slaapstoornisse. Te min slaap. En om slaappille te drink. Ek gaan vir julle sê, die van julle wat lekker slaap en vinnig in die slaap raak en 'n hele klompie ure in 'n nag inkry en nie slaappille hoef te drink nie en nie slaap apnee kry waar jy ophou asemhaal terwyl jy slaap nie. Ons moet die Here dank. Slaap is 'n geskenk, 'n gawe van die Here. Julle kan self maar gaan opsoek waar ook al nou in so Google of wat ook al, gaan kyk maar, gaan lees daaroor. Slaap herstel jou. Weet julle, as jy nooit slaap nie, sal jy sterf. Jy sal disintegreer. Hulle het navorsing gedoen, julle weet dit sekerlik, oor mense wat vir dae lank wakker bly. Ek weet in ons dae met die jong mense by die KJA en die kampe en so, dan hou se wakker bly. En daai volgende oggend, hoe jy voel net uitgewas, elendig, klaar. En alles is net teen mekaar. Jy moet slaap. Die Here het ons so gemaak. Dit herstel ons, dit herstel breinselle, dit help met die verwerking, die drome wat ons het, dit help met die verwerking van inligting, ja, en vir die jong mense en die studente wat swat studeer, moenie deurna gaan nie. Studeer en dan gaan slaap jy. Hulle noem dit, dan konsolideer al die kennis. Daarom die ou mense was reg wat gesê het, gaan slaap oor 'n ding. As jy kwaad is, gaan slaap oor 'n ding. Ek was nou die aand, toe ons nou in Bloemfontein was, daar op 'n plaas van Melinda, van my blomstudio, toe sit nou baie ontstel oor sekere goed in ons gemeente, en ek worstel met die Here, en ek sê, Here, wat? En ek vra 'n teken, en terwyl ek so insluimer, ek het net so geslaap, toe balk, 'n donkie. Iets van Biliam, so donkie wat waarsku, so deur my slaap. En weet julle, hoe die Here dit gebruik om die vrede oor my te bring. Ek wil nou vir julle sê, slaap is vir my
Wel, vir julle ook. Ek dink min of meer elke mens. Genot. Geniet dit. Hierdie gawe van God. Geniet dit. As jy sukkel om te slaap, doen ontspanningsoefeninge voor die tyd, gaan lees daaroor. As jy in die middel van die nag wakker word, en jy worry, vra die Here, laat my weer in die slaap raak. Ek het hier 'n aanhaling gekry ergens. Sometimes the most spiritual thing you can do, is to go to sleep. Sleep is part of your worship. Slaap, hierdie ou sê, ek like dit, is deel van jou aanbidding, jou diens aan God, jou gehoorsaamheid aan God. Prediker 11, vers 10. Hou kommer uit jou hart, hou bekommernis uit jou hart. Daardie overkilling in die middel van die nag, dit maak vir jou siek. Dit werk teen gesonde, goeie slaap, hoor. Vermy wat jou liggaam kan kwaad doen, weet julle, in Korintiërs 6 sê Paulus, ons is die tempel van die Heilige Gees. Goed, hy praat daar uit 'n morele oogpunt, hy praat oor losbandigheid, seksuele losbandigheid en allerlei ander sondes, maar hy sê, dood eenvoudig, pas jou liggaam op, dis deel van ons godsdiens, ons diens aan die Here. Te min slaap. Ja, baie van ons is baie dapper, studente, maar baie volwassenes. Ek wil deernag werk. Baie spog en sê, ek slaap net 4 ure 'n nag. Ek wil nou vir jou sê, jy kan maar gaan lees wat die navorsing sê, mediese navorsing, jy soek moeilikheid, jy soek moontlik 'n vroeëre dood. Ja, ek wil nie hier bang maak nie. Te min, maar weet julle ook te veel slaap, want ons kan ontvlug in slaap. Ek is geneig om dit te doen. Ek sal gaan slaap 10:00, 11:00 en dan môreoggend 10:00, 11:00 gaan my wekker aan, want ek is mos nou afgetree. Mense, dit is nie 'n goeie ding nie. Navorsing sê, te veel slaap is nie goed vir jou liggaam en jou hart en watter stelsels ook al nie. Om jou te oorwerk. Wat sal ons dit noem? Wat is die woord? Om verslaaf te wees. Workaholic. 'n workaholic sê Dina hier, dankie my skat. 'n werkolis. En jy dink, maar ek moet wakker bly, ek moet geld verdien, ek moet sorg vir my gesin. En uiteindelik, ten koste van jou eie gesondheid, ten koste van tyd wat jy op 'n ander manier kon spandeer, in plaas van net werk. O ja, natuurlik die selfoon, praktiese riglyne, eet 'n banana, eet 'n piesang voor jy gaan slaap of drink 'n glasie warm melk. Gaan lees oor die goed. Maar ek sê nou vir julle, die selfone, die blou skerm. Ag weet jy, kan hom maar stel op die bruin skerm ook, om die blou skerm uit te gooi. Los daai sel. Lees rustige boek voor jy gaan slaap. Lees jou Bybel voor jy gaan slaap, man. Lees jou Bybel. Val my Bybel. Baie mense se Bybel val en bly ook sommer net daar so en dan gaan jy aan met jouself. Slaap is vir my, luister mooi, om God te vertrou. Luister, om God te vertrou. Om te gaan slaap en alles oor te gee aan hom. Hy sorg. Psalm 3 was van my kindertyd af. Ek was maar geneig om te stres. Ek sê vir julle, ek het maagwerkings gekry van stres, selfs as 'n skoolkind. Het my ouma vir ons 'n rooi Lavendel gegee. Om my ou maagie te stop. Stres. Maar
van my vroegste jare het ek gesê, Here, help my om net weer te slaap. Ek doen dit nou nog. Ek word 3-4 in die oggend wakker, dan worry ek. Geld en dit en dit en dit. En die dag wat voor lê, en ek gee dit vir die Here. En hy laat my weer slaap. Ek vertrou hom, ek gee alles aan hom oor. Ja, die Psalm 3, luister hierso. Dawid het ellendige probleme. Toe hy vir sy seun Absalom gevlug het, sy eie seun Dawid se huis moleste, die seun Absalom wil hom doodmaak, hy vlug. Hy sê, ek het so baie vyande, Here. Baie kom in opstand teen my. As probleme, die Satan, sonde, wat teen ons in opstand kom, nee. Maybe miskien werklike persone. Daar's talle wat van my sê, van God kom daar vir hom geen hulp nie. Maar U, Here, beskerm my aan alle kante. U herstel my. Vers 6, Psalm 3, as ek gaan lê, slaap ek goed. Hoe kry Dawid dit reg? Ek slaap goed. Ek word ook weer wakker, want die Here sorg vir my. Jy moet dit inoefen. En wie, as die Here slaap hulle gebruik om jou te laat slaap, sê dankie. Ek wil vir jou eerlik sê, God gebruik medikasie. God gebruik watter maniere. Ons moet as kinders van die Here, as Christene, meer gaan lees oor hoe om oordentlik te slaap, hoe om stres in die middel van die nag te hanteer. Maar slaap is vir my om God te vertrou. Psalm 121. Psalm 121 vanaf vers 3. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Weet julle in die ou tyd, in die tyd van Israel, die godsdienste van die Ou Testament, hulle het geglo die gode slaap en sluimer in. Hulle vergeet van mense, hulle word onkant gevang. En as hulle wakker word, is hulle grumpy en moeilik, as straf hulle sommer net die mense. Nee, God slaap nooit nie. Die beskermer van Israel, van Wally, van Pink Flamingdina, van jou, sê jou naam, sê jou huisgesin se naam, stop hier, pos, sê almal se naam in jou huis, die beskermer van, ons sluimer nie in nie, hy slaap nie, hy beskerm jou, hy word nie onkant gevang nie. Jesus was iemand wat 'n vinnige nap, so power nap gevang het. Hy het onttrek. Hy het geweet wanneer om terug te trek, om op te werk. As soek hulle hom, want hy in die kop ingegaan in die berge, dan gaan bid hy. Jesus, die vertroue. Markus 4. Hoor, julle gaan dit nou waardeer. Oor Jesus. Jesus sê, kom ons vaar oorkant vir die disippels. Markus 4 vers 35 en verder. En dan is hulle in die skei, en skielik kom daar 'n storm. Hy het gesê, kom ons vaar oorkant toe. Kom ons gaan na môre toe, na net nou toe. En daar kom 'n storm. 'n groot storm. Die golwe het in die skei geslaan. Die skei het begin vol word. Hulle is in 'n toestand, vol angs, hulle vergaan. Jesus het op die bank in die agtersteewe gelê en slaap. Goeie genade. Die seun van God Jesus sê, kom ons gaan oorkant toe. Maar die storm kom, hulle vergaan en hy slaap. Dis 'n teken van sy vertroue in sy Vader, sy hemelse Vader. Hulle moet hierdie les leer. En dan staan hy op en hy sê, vir die storm, hou op, bedaar. Onthou net, jy kan slaap ook misbruik, om te ontvlug. Ek weet, depressie, verskoon my konversie, dit is regtig koud hierso,
Ons is slaap om te ontvlug. Dit is baie keer normaal, want daar kom stoornisse. Dit is eintlik 'n teken van depressie wanneer jou slaap versteur word. Jy slaap of te min of te veel. Elia byvoorbeeld, wat in die woestyn ingaan nadat hy in 'n toestand was oor die goddelose koning en sy vrou Isebel, en dan gaan hy in die woestyn en dan gaan slaap. Hy is so depressief, hy wantrou, hy vertrou God nie meer nie. Hy weet dit is verby, maar hy slaap. Daardie oorreaksie. Dan kom 'n engel en maak hom wakker en gee hom kos. Dan gaan slaap hy weer. Deel van depressie baie keer. Maar dan sê die engel, kom dan. En God kom en hy sê, kom Elia, daar is nog 'n opdrag, daar is nog 'n taak. So soms moet ons maar net onsself dwing en opstaan in die diepste depressie en net iets doen. Skaal af. Jy hoef nie, as jy in depressie ly, jy hoef nie net aan mekaar te slaap nie. Maar jy hoef ook nie alles net te oordoen nie. Staan op. Dina, jare gelede was ek ontsag depressief. In Bloemfontein, het was verskriklik. Dan sit sy haar voete in die oggend. Dan sit sy haar voete, as sy vir ek wil nie opstaan nie, ek gaan nie opstaan nie. Nou, jy ken seker die storie van die ma wat by haar kind gekom het en gesê het, my kind, jy moet nou opstaan. Jy gaan laat wees vir skool, staan op. Hy sê, ek gaan nie skool toe nie. Sy sê, ek gaan vir jou 'n broodjie maak, 'n toastie, lekker en 'n bietjie koffie, as ek terugkom hier oplees. Sy kom terug, hy lê hy kop toe aan die slaap, of probeer slaap. Sy sê, nou nie opstaan, hy sê, ek gaan. Sy sê, hoekom nie? Hy sê, want niemand hou van my by die skool nie. Die kinders hou nie van my nie. Almal spot my. Niemand hou van my nie. Die onderwysers hou nie van my nie. Sy sê, maar, jy moet gaan. Hy sê, maar hoekom? Hoekom? Sy sê, want jy is die skoolhoof. Jy is die skoolhoof. Staan op my kind. Ja, en die haar voete so in my rug gesit. Daar in Vieserstraat 6 aan daai bed van ons, daai dubbelbed. Dan skop sy my so uit. Ek gaan nie sê wat sy woorde sy gebruik het nie. En as ek op daai grond val, menigte oggende, dan lag ek maar en staan ek op. Maar okay. Wanneer die Bybel oor slaap praat, word dit as 'n metafoor, 'n beeld gebruik, om nie geestelik te slaap nie. As 'n verskil, né? Geestelik aan die slaap wees, kan nie goed wees nie. In jou gees, jou siel. Wat doen slaap? Ek het weer gaan kyk. Wanneer jy slaap, ontspan spiere, al jou spiere. Daar's 'n afname in aktiwiteit, natuurlik. Afname in 'n stimulus, 'n stimuli. Right, dit wat van buite kom om jou te beïnvloed. In die REM-slaap, rapid eye movement, wanneer jy droom, is jy omtrent verlam. Party vergelyk dit met 'n koma waarin jy is. Wat ek wil sê is, kom ons pas dit toe. Geestelik kan jy in 'n rapid eye movement gaan, in 'n droom, in 'n illusie. Jy slaap, maar jy's verlam. En jy kan nie aan die beweeg kom vir die Here God nie. Daar's 'n afname in om waar te neem. Om die Here se dinge waar te neem. Daar's spierontspanning en verslapping as jy slaap, selfs met geestelike slaap. En natuurlik is dit wat die Bybel bedoel, dat jy die woord van die Here, gebed, om vir mense om te gee in nood, om vir die Here te lewe, totaal net ontspan, of net laat slaap. Word wakker, Efesiërs 5 vers 14, daarom sê die lied, sê Paulus, word wakker jy wat slaap, staan op uit die dood. Die eerste is die geestelike dood. Die geestelike dood, né?
van nie in Jesus glo nie en verlore gaan. Dis die diepste dood. Slaap. Waar jy in die lewe wegdwaal van die Here se wil, sy dinge. Wegdryf, ons praat ons baie keer, ek het so weggedryf in die slaap. 1 Tessalonisense 5. Gou vir julle lees. Julle leef nie in die duisternis nie, want ons slaap ons maar meeste van die tyd in die nag. In duisternis in die Bybel is om nie aan God te glo nie, om aan te hou met sonde en verkeerde dinge. Laat ons wakker bly en nugter wees. Laat ons wakker bly en nugter wees. In Openbaring 3, ek gaan lees dit self, vers 1, 2 en 3, ek gaan gou vir julle dit net noem, kom ek lees dit maar vir julle, Openbaring 3. Ek weet wat julle doen. Julle het die naam dat julle lewe en tog is julle dood. Word wakker, versterk wat nog by julle oorgebly het. Word wakker. Waar slaap jy? Slaap jou huwelik, jou verhouding met jou kinders, met mense, jou toewyding aan die Here, Bybel lees, bid, ander mense, om mense te dien, jou godsdiens, wat ook al. Slaap jy? Is jy in die slaap? Lukas 22, Jesus het van sy gebed af opgestaan, hy is in Getsemane, en ons lees ook later in Matteus 26, hy gaan 'n paar keer na die disippels en dan kry hulle aan die slaap. Dan sê hy, waak, bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Spreuke 6 praat weer van die luiaard. Staan op, jy wat so lui is, hoe lank gaan jy nog slaap, luiaard? Spreuke 6. Kyk na die muurluiaard, kyk hoe hy werk en weerbring. Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie sluimer. Nog 'n bietjie ander vou en bly lê, daaroor val die armoede jou soos 'n rower. Daaroor val die duiwel jou en beroof jou van jou vreugde en jou blydskap, want jy is geestelik aan die slaap. Soms, ek wil afsluit, soms moet ons wakker bly ter wille van belangrike dinge. Soos Jesus wat vir die disippels sê, julle moet waak saam met my. Psalm 132 vers 3 tot 5. Ek sal in my slaapkamer ingaan en nie op die bed wat vir my reggemaak is gaan lê nie. Ek sal my geen slaap geniet. Ek sal nie eens insluimer nie, totdat ek 'n plek vir die Here gereed gemaak het, 'n woning vir die magtige God. Soms moet jy maar wakker bly. Al is jy hoe vaak om die Here se dinge klaar te maak, om belangrike taak klaar te maak. Dis 'n uitsondering. Matteus 25 die gelykenis van die 10 meisies. 5 wat die olie het, die ander het te min olie. Almal raak in die slaap en toe kom die bruidegom Jesus. En die wat geslaap het en nie genoeg olie gehad het nie, het gaan soek en teruggekom en jammer, hulle is weggewys. U2 het 'n lied, Wake Up Dead Man. Dit was omstrede lank terug. Jesus, Jesus, help me, I'm alone in this world. And what a F-up world it is too. Tell me the story, wake up dead man. Dan verduidelik hy situasies, 'n meisie wat 'n moeilikheid is. Were you just around the corner? Try and warn her. Dan sê hy, Jesus, wake up dead man. Maar wat hy eintlik bedoel, wat Boner sing daar, is ek is die man wat moet wake up. Ek is die een omdat ek opgestaan het uit die dood, want U2, Boner, Christene, wat sing, ons moet opstaan en iets gaan doen. Help jy om Jesus te blameer. Ons is die dead men, women, wat nie wil opstaan nie. Ek sluit nou finaal af. Slaap. Geef Malherbe, die gediggie verder verlaas, beef oor haar lippe, die ou dogtertjie, in fluistering, nag, papi, in vaderarms rus, my lieweling. As jy gaan slaap,
Onthou om te sê, nag papie, nag my Vader in die hemel, en in u arms, Vader arms, rus ek en jy, God se liewelinge. Lekker slaap wanneer jy ook al slaap.